Môre dan die vijfde lesing, 23 Oktober, die nog steeds die lot van die kinderkies in hiernamaals. Ons is daarom nou al bezig met groter kinders, hulle is nie meer babiekies nie. Hulle is nou bezig met aardrijkskunde, geografie, oor die aarde. En ons het nou gister mooi gekyk wat hulle nou alles geleer het. En vanmorgen gaan ons aan met hoofstuk 71 van Geestelike Som 2. En hulle het nou alles geleer tot voor die skepping van Adam. En nou gaan hulle verder om te leer vanaf 6000 jaar ongeveer gelede tot nou toe. Ek sal natuurlijk baie graag wil kyk daar, want iewers in die tyd net voor Adam met daai groot planeet uit mekaar uitgerig, dat die mens kon gaan kyk het wat het daar aangegaan, maar ons sal seker eendag as ons daar is, sal hy alles vir ons wys. As jy nieuwsgierig is, is daar altyd om te leer. Dit is natuurlijk nie die plek hier om die hele skepingsgeskiedenis van die mens, net soos sy geskiedenis tot aan die teenwoordige tyd, in sekere sin van punt tot punt uit te beeld. Ons beskou hier slechts die manier waarop ons die klein geestelike pupille allemaal by mekaar gebring word. Julle kan om te begin as voldoende bekend aanneem dat hier in die ryk van die volmaakte geeste om een of ander goeie einddoel te bereik, alles op ooreenstemmende wyse, onnoemlik wyser en verstandiger aangepak word as op aarde. Dit gebeur om die baie eenvoudige rede dat mens hier nie by een tot in die oneindige begin tel nie, maar die mens hier in 'n sekere sin by die oneindige begin en vanuit daaruit en van daaruit na 'n terugtel of wat dieselfde is, mens gaan hier nie van binne na buite nie, maar van buite na binne, dit wat trouwens op aarde ook die beste weg sou wees, as die mens maar nie so ydel, dwaas en dom sou gewees het nie. So hier kom dit ooreen met die lering wat Yeshua deur sy profete vir ons gebring het en profetesse, is dat ons van buite af na binne toe moet gaan. Maar in ons skole leer ons van binne af na buite toe. En daar is eintlik geen innerlike lering by skool. Al die skoolplanne en leerplanne is ingestel op die uiterlike, op die fisiese. Nou ja, dit is verkeerd, maar gelukkig het ons daarom nou al hierdie insig gekry en begin ons daarom die kinders nou ook hierdie kant te draai. Vers 3, maar omdat die mense op aarde maar net na die mees nietige en ydele dinge strewe, glo en vertrou hulle die Heer slegs so lank, wel te verstaan en hakies volgens die beste menselike maatstawe, dat het hulle lichamelik aan niks ontbreek nie. Kom daar echter 'n klein beproeving op hulle af, dan val hulle dadelik in hulle ou vertwyfeling terug, en werp homself in plaas van in die arms van die Heer, in die van 'n weinig batende en baie sleg helpende wêreld. So is dit gestel met die beste mense, waaruit echter blyk dat hulle denke glad nie na binne nie, maar slegs na buite gekeer is. Ek het dit verdik, want dit is basis wat ons nou optel, nou dat die druk oor ons kom, hierdie beproewings, dit is nou nie 'n klein beproewing nie, dit wat nou op hierdie volk uitgeoefen word, is 'n groot beproewing, wat die begin is van 'n baie, baie erge beproewing. En nou val allemaal terug, en hulle val terug na die wêreld, want hulle denke was nooit na binne gekeer nie, maar altyd na buite. Kom, ek neem 'n voorbeeld. Hier het jy 'n bende, die EFF van die regering, hulle is kop in een mis, ek wil, hoe verstaan ons dit nie, die hoof van die jeugliga is die hoof van die EFF, saam met hulle gesteel toe hy daar was, hy het nooit iets oorgekom, hy saam steel hulle nou, en hulle kom nog steeds niks oor nie. Nou gaan die volk, oordat dit nou so swaar gaan met hulle, op hulle letterlik knieë gaan kruip hulle by dieselfde organisasie wat hulle vermoor. Dieselfde organisasie wat skreeu in die parlement, dit is nie eers dat hy die EFF daarvoor gebruik nie, dat hulle ons grond gaan vat. Dieselfde organisasies wat op podium staan en skree, ons gaan nou die land brand, en dan begin hulle die land brand. En die mens gaan kruip nog weer, blykbaar is daar weer optogte hierdie naweek. Mense, optogte beteken nie veel. 'N optog is 'n optog in jou hart.
wanneer jy by jou bed kniel vir Vader, dit is die optogte wat hy wil hê van ons. Hy wil 'n hart hê wat hom smeek vir vergifnis en dan sal hy die verlossing bring. Enige optog wat nie die doel ten doel het om saam te trek en as groep vir Yeshua te aanbid, voor hom in berou te verkeer, te sê ons is jammer vir dit wat verkeerd gedoen is, en dan 'n daadwerklike wil om dit nie meer te doen nie, dus 'n wil soos wat hier staan, om na binnen te keer, na jou hart toe. Enige iets minder as dit beteken niks. Maar nou, hoe vertel jy hierdie volk, dat jy moet bekeer van jou verkeerde weer, terwyl hy nie eens weet wat hy doen is verkeerd nie? Hoe vertel jy hulle? Hoe vertel jy vir hulle, jou hele Christen geloof is op sand gebou? Jou hele drie enige God is op sand gebou, daar is nie so iets nie. Daar kan nie drie langs mekaar bestaan nie. Hoe vertel jy hulle, jou gebede is krachteloos, want jy bid in die plafon vas, want jy is in valsheid en boosheid onderrig? Nee, ons paas was in die kerk, net soos ons paas in die NP was en bla bla bla, en hulle sal nie daar uitgaan nie. En daarom sal almal, hulle sal in die kerk uit, nog steeds nie hulle gebedsverhoring sien nie, want hulle het die God van die kerk saamgevat, toe hulle daar uit is. En alvorens mense nie by Yeshua kom nie, en alvorens mense nie sy woord letterlik, geestelik en hemels nakom nie, gaan ons nie in hierdie land verlos word nie. En dit kos 'n inkeer na binne, want die koninkryk is in ons. En dit kry jy nie in hierdie mense se koppe nie. Ek het vanmôre 'n paar, alhoewel die afgelope dag of twee het Vader het sterk op my hart gesit, dat ons brandhoute uit die vuur moet ruk. So ek het die Facebook profiel baie goed gegee oor Yeshua, Yeshua, Yeshua. En uit die hart van die saak lok dit dan nou baie negatiewe kritiek uit, wat ook goed is, want dan kan jy antwoord op die goed. Want daar is soveel misleide mense, deur Israel predikers, jammer om te sê, ten minste glo baie van die kerk, Jesus is die Here. Net daai woorde naam, vergeet nou, vergewe hulle die name wat verkeerd is, is hulle al redelik baie nader, as die een wat Israel predikers, of die waarheid wat hulle sogenaamd verkondig, dat Yeshua eintlik net 'n profeet of 'n mens is, jou oudste boetie. Daardie is gevaarlike prediking, en ons moet dit aanspreek. Soos een vanmôre vir my gesê het, boetie, jy gaan braai, dat jy vir Yeshua aanbid. Jy sê ek, ja, ek gaan lekker saam met hom braai, saam met die apostels, ons gaan vis braai, en sy liefdes vuur, kan jy wag daarvoor. Jy sê, die mens is in sy verstand, en sy verstand, hy is gelowig, is goeie mense, ons sien nie wat Yeshua sê, beste mense, goeie mense, maar hulle God van hulle verstand is op Sinai, en hy skreeu en bulder van die berg af, en hulle is te bang om nader te kom, en dan sê hulle vir Moses, asseblief, moenie dat hy met ons praat, praat jy eerder met ons. Nou ja, Moses was een van Vader se uitverkorenes. Maar nou sê die kerk se mense, die lidmate en die Israeliet volgelinge, o nee, pastoor, dominee of voorganger, praat jy met God vir ons. Ons sal by jou hoor. Nou ja, wanneer een blinde in die sloot val, dan loop die hele gemeente val hulle ook in die sloot. In die sloot van valsheid, dwaling. Ons gaan aan, ons is nog in die hemel, maar hy is baie wonderlike lesse tussenin vir ons hierso. Vers 4, maar waar dit met die geloof, die vertroue en die liefde vir die Heer so besonder armsalig gesteld is, soos vandag in hierdie land van ons boerevolk, dan is daar ook geen geestelike ontwikkeling te verwag, waarby die mens in een minuut meer vooruitgang sou boek as op die gewone, hoogst miserabele wêreldse manier in 20 jaar, soms selfs nauweliks in 100 jaar, as die lewe van 'n mens so lank sou duur. Sodra jy in die liefde kom, sodra jy sak van jou verstand tot in jou hart, 'n groot trek, noem ek dit, van 300 mm, van jou verstand na jou hart, vanuit die kennis na die liefde, dan kan jy in 'n minuut meer leer, as wat jy in 20 jaar kon leer. Hoeveel mense bel ons nie, of sit op die groepe,
Ek het in hierdie paar maande wat ek op julle groepe is, meer geleer as in al my jare tot by my geboorte. Dit is so. Want nou leer die Gees jou en jy leer innerlik. En die Gees kan jou baie vinniger opvoed as wat 'n mens kan. Alle mense is trouwens deur die Here daarop gewys om uitsluitlik hierdie ontwikkeling en geen ander te volg nie. Maar hulle laat die heilige skool van die lewe rus, weet absoluut nie wat hulle daarvan het nie, daaraan het nie en stop hulle liewer hulle hele lewe af met onbeduidende kennis oor die dooie natuur en haar verhoudinge. En as hulle self dan aan die einde van hulle lewe afvra, wat het ons dan eintlik met ons moeisame studie as belangrik of groots bereik, dan sal hulle eie gevoel hulle as antwoord gee. Ons het dit so ver gebring dat ons nou op die allerbelangrikste oomblik van ons lewe nie eens in alle erns weet waaraan ons toe is nie. Ons weet nie of ons nou nog 'n lewe te wag te staan of nie. Sy hemel, hel en sprookies oor die geesteswêreld word bedink deur arbeidsskie kloosterblindes. Dis nou die ou klomp biskoppe. Asof daar tog iets van waar sou wees. So nie, wat dan en wat sal daaraan met ons gebeur? Is iets daarvan wel waar? Waar beland ons dan, bo of benede? Dit is hoe die algemene Christendom dink, want hulle was nog nooit in hulle harte nie, en die klomp kloosterblindes kan jy maar net sê kweekskoolblindes, wat ons hier het in hierdie land, wat opgelei is in absolute valsheid. En uit hierdie dissels, by wie hulle geleer het, kom in ewigheid nooit vye te voorskyn. Jy kan slegs geleer word deur die Gees in jou innerlike self, deurdat jy jou liefde vir Yeshua bely en wys, en jou liefde vir jou volksgenoot bely en wys met dade. Daar's nie 'n ander manier nie. Vers 7, kyk, dit is duidelik dat die vrugte van wêreldse uiterlike geleerdheid, die verstand is die sentrum van geleerdheid, dit is die sentrum van dwaling. Mens sal natuurlik sê, as dit al vrugte van die geleerdheid is, watter vrugte sal die mense dan voortbring wat, sowel op die platteland as in die stede, met nie veel meer geleerdheid groot word as die vee in die weiveld en die diere in die bos nie. Hierop sê ek vir julle niks anders nie as wat die Heer self gesê het. Wie nie wedergebore word in sy gees nie, sal die ryk van die hemele of van die ewige lewe nie binne gaan nie. Dis waaroor alle lering gaan, wedergeboorte in die gees. Ter verkryging van die wedergeboorte van die gees is dit egter noodsaaklik dat mens die heilige skool van die lewe, wat die groot heilige Heer van al die lewe met sy eie heilige mond vir die mens op aarde gepredik het en met sy eie bloed verseël het, volledig in ag te neem. Dis die sleutel. Los alles van wette en van geskiedenis en van alles, die tyd is verby. Gaan lees die vier evangelies wat Yeshua met sy heilige mond vir ons gebring het en met sy bloed vir ons gekoop het. As daar nie meer tyd is nie, is dit die belangrikste. Want dit is waar jy moet uitkom. Jy moet in die ligryke kom, bo, soos hy sê, en nie benede nie. Wie hierdie skool nie daadwerklik op die daarin aangegewe manier wil volg nie, het dit aan homself te wyte as hy die lewe van sy gees daardeur verspeel. Dit is toch seker wel duidelik dat elke eienaar van een of andere goedere, alles hy hoe eenvoudig, moet weet en goed sal weet, dat hy in die eerste plek eienaar van die goedere is, maar in die tweede plek moet weet wat sy goedere hy besit en wat het werd is. As iemand hom sy eiendom sou wil betwis, dan sal hy vir so iemand sekerlik 'n vinnige proses voorberei. En waarom? Omdat hy baie verseker weet dat hy die eienaar is en weet wat hy besit. Dink nou aan wat hy hier vir ons verduidelik, jou geestelike besit. Weet jy wat dit is? Of het jy nou maar net die Bybel as ornament wat saam gaan kerk toe, en wanneer die dominee drie verse lees, dan lees jy saam met die dominee, en dan bær jy hom weer vir die res van die week. Wanneer iemand echter besitter van die ewige lewe in die gees is, sê net,
Kan hij dan wel vragen of zijn ziel en zijn geest met die leven van zijn lichaam zal vergaan of niet? Als jij een besitter is van die eeuwige leven, sy kennis, is jy mos 'n dwaas als je nog zoiets so denkt. Wie vraagt naar die hoe, wanneer en wat, waar vandaan en waarheen, is zekerlijk geen besitter van die eeuwige leven niet, maar slechts een armzalige knecht in die loondienst van die wereld, wat boor alle vrees om die leven van zijn lichaam te verloor. Waarom wel? Omdat hij geen ander leven kent. Die wereldse mens vrees die dood ongelooflijk. En als jij hier zit en jij enige vrees vir die dood, dan is jij deel van hier die ongereddenis. Jij gaat precies daar naar die materie toe, daar wat jy so vrees, want jij hebt geen ander alternatief gesoek nie. Jij hebt iets gehoor van een eeuwige leven, maar je gloed het in elk geval. So, die toets, dat je op die rechte pad is, deel van daar die toets, is dat jij geen vrees voor die dood mee het nie. En ik praat niet nou geen vrees voor die dood soos een barbaar dit het nie. Jy het al gesien, as jy hom op een vrek gereed met een trekker of een kar, dan spring hy die pad en dan lag hy. Eerste ding wat hy doen, hy lag. Blyk geen vrees voor die dood. Hy kan niet sê, ek is nou net amper dood. Ek en jy se hart gaan staan amper en ons moet een paar minute eers herstel voordat ons hierdie groot amper dood ervaring kan verwerk. Dit is omdat ons die geest, die asem van die leven in ons het, wat hy nie het nie. Dit is die verskil. Maar wanneer jij leef, terwijl die geest in jou slaap of dood is, dan is jy niks beter as 'n barbaar nie. Jy is niks beter. Want jy, dit wat jy gekry het, wat jou na 'n vlak toe van skepper verhef het vanuit skepsel, jou lichaam is geformeer. Bedoel, het is niet uit niks geskep nie, dit is geskep uit materie, hoofsakelijk silica en water. Maar als jij die geest wat in jou geplaas het, minag, dier nie te soek nie, nie te vraag nie, nie te streef naar die eeuwige lewe nie, dan het jy weer teruggeval van skepper, medeskepper dan saam met Vader, na een gewone skepsel. En jy sal in die precies in diezelfde plek aankom, waar alle skepsele aankom, wat nie hulle geest, wat nie geest het nie, of gehad het nie, en jy het, maar jy het nooit gebruik nie. Dit is die lot van Israël, wat nie wil hoor nie. Lokasie toe, die ander kant, vers 14, maar hulle wat waarachtige leerlinge van die school van die Heer vir die eeuwige lewe is, en voorheen was, veracht die dood van die lichaam en verlang met groot vreugde en zaligheid naar die volledige ontbinding van die zwaar uiterlijke levensbanden met die wereld. Hulle getuig van die waarheid van die levensskool van die Heer als martelare met hulle bloed. Dit is die teendeel, teenpool van dit wat ons nou gelees het. Jy kan nie wacht vir die dood om te kom nie. As hulle jou dood maak nou, sal jy net sê, dankie Vader, ek gaan huis toe. Ek hoef nie al hierdie dinge te doen vir die volgende 10 jaar. Vers 15, soek in die teenwoordige tyd, maar net die martelare. Hier en daar is daar nog wel echt dapper verdedigers van die heilige levensskool van Christus, Messias. En hier, maar hierdie verdedigers is soos hoenders in 'n boom, wat hulle vrolik maak oor die benede hulle ronddansende jakkals, omdat hulle instink, hulle sê dat die vijand hulle toch nie so kan aanvat nie. Maar as die hoenders op die grond loop en die jakkals kom daar aan, dan is dit gedaan met die vrolijkheid oor die vijand. En doodsangst dwing ons dapper geveerde helde om haastig op die vlug te slaan. En dit is precies wat in die land gebeur het, waar die jakkals hierdie swart barbare en hulle meesters is in Engeland en waar Amerika en Rusland en China en waar ook al nog. En hulle het in die boom gesit en hulle was baie tevrede. In die begin, ons voorouders oor ons apartheid. Maar hulle het Yeshua nooit gesoek nie. Hulle het om gevrees, ja, maar Yeshua sê self in een boek, maak en breek, dat by die draai van die eeuw, net na die boere of in die boereoorlog, het niemand om lief gehad nie, net een.
alle ander het om gevrees. Maar nou ja, nou is die hoenders op die grond, en ons is nou daar, hulle het alles onder ons uitgerukt, hulle het die boom afgesaag. Ja. En nou is die jakkalse bezig om te byt, te verskeer, met een massieve tempo wat toeneem bij die dag. Hulle verskeer nie net nou die mens nie, hulle brand sy eiendom af, hulle verwoes alles wat hulle kan. Dit is amper diezelfde als wat gebeur het met die Difikaan. Toe die ou Kosa toordokter of heks vir allemaal gesê, brand al jylle oeste af, maak al jylle vee vrek, want dan sal die wit mense uitgeroei word of so iets, ek kan nie meer mooi onthou. En toe doen hulle dit. Toe vrek hulle op strepe, toe die boere intrek in die binnenland, het hulle net uitgebrande statte en beenderen gekry van swartes. Dis al. Vader het dit toegelaat sodat die land kon skoon kom. En ek weet, hy is weer in beheer, bezig om hierdie land te laat skoon kom, dat ons allemaal bijna alles of alles gaan verloor, is so. Dit moet ons onszelf voor recht maak. Maar wat ons dan daardoor ook verloor, is die reste en die dooie slakke wat aan ons vast sit, wat ons verhoed om ons hele leven vir Yeshua te gee. En wanneer ons dit gee, sal hulle niks verder aan ons kan doen nie. Maar dat die liksede nie meer daar gaan wees nie, dit kan jy verseker wees. Want is juist die liksede wat die volk op hierdie stadium nog steeds laat kan aangaan, terwyl hulle koue hart het vir vader en een nog koue hart vir hulle naastbestaande volksgenote wat hulpbehoevend is. En nou veroorsaak hy dat dit gebeur. Kyk hierdie wonderlike dinge wat nou plaasvind voer, honderde tonne word onmiddellik gestuur na die afgebrande plase toe. Dit sou nie 5 of 10 jaar terug gebeur het nie. Kos word ingesamel, mense het juist by ons kom mieliemeel haal vir hierdie plase. Sekuriteitsspanne word opgestel om die mense nou te beskerm. En die welvarende boer moet nou maar kyk dat hy bietjie van sy klomp geld gebruik om homself te beskerm. Want hy en sy gesin is toch die belangrikste vir die boerdery. Maar hulle spandeer bitter min. Die makkelijkste manier was spandeer 'n bietjie tyd op jou knie elke dag. En dan sal jy beskerming hê. Maar nou ja, ons is nou daar. Ons gaan aan. So is dan ook vandag gesteld met die standvastigheid in die geloof. Solank iemand om in een of ander hoek van die aarde veilig verweer teen die klauwe van die heers en hebzuchtige grootes van die aarde, solank spreek hy ook soos een Moses op die Sinaï. Het hierdie groot en machtige vriende van die wereld en vijande van die waarheid echter ons Moses ontdek en maak hulle aanstaltes om hom op een wereldse hoogs onaangename manier tegemoet te tree, dan kyk ons waarheidspreker om omheen en daar is nie ergens een poortjie oopstaan wat om te ontsnap nie. Sou dit geblokkeer wees, dan word na een streng wereldlike ondersoek deur die sterk bedreigde profeet dieselfde sogenaamde moedige beslissing geneem wat die sterrekundige Kopernikus met betrekking tot julle wetenskap geneem het toe hy tot sy groot skrik die brandstapel voor hom gesien het. Nou ek kan nou nie Kopernikus se leerstellings nie, maar ek weet daar was manne wat gesê die aarde is rond en die aarde wentel om die son en so aan, en hulle is toe op die brandstapels gegooi deur die Rooms-Katolieke, hy selfde klop klooster leraars. Hy sê ook sommige werklik vrome mense in Spanje het so gehandel. Hulle word ten tye van die Inquisitie, dit is die staatsondersoek, ook menige deur die Heer self meegedeelde leerstellings eerder verbrand as om 'n groot narigheid oor hulle te laat heenkom. Toch was dit op zichzelf nog altijd lofwaardige en achtenswaardige mense, wat hulle diep in hulle self toch oortuig het van die waarheid. Hulle het net nie die moed gehad om dit na buiten toe te beken nie, soos wat ons volk nou is. Ons kon nie elkeen in sy eie hoekie, kon hy sy God aanbid, en hy was nie geplan nie. Nou, met dit wat nou plaasvind in hierdie land, die feit dat die hoogste gesag in die parlement vervang is, waar God ingeneem is nou deur voorvader gees aanbidding, en al hierdie dinge vereis nou dat jy moet opstaan vir Yeshua,
is te bang om het te doen. Heeltemal te bang om uitspraken te maken. Ek praat van uitspraken soos wat ek al gesê het, verblanking van die platteland is die enigste oplossing. Wegjaag van alle zwart arbeid, vervang met wit arbeid, is die enigste oplossing, niet net vir jou werk nie, maar vir jou beskerming, waar plaatsen aan mekaar nou is, waar slechts wit mense is. Dit kan glad nie opgeneem word deur al hierdie semi-quasi-Afrikaner organisaties nie. Ek wil nie eens hulle name noem nie, maar jy kry hulle reg oor die landbou, jy kry hulle oor die gemeenskaps, hulle noem hulle gemeenskapsdienste en. Hulle kan die woord apartheid nie vat. As jy dit begin propageer, en apartheid is heiligheid, mense, daar is nie een ander oplossing en vrede nie. Slechts deur apartheid te beoefen, kry die voorvader gees uit jou midde, kry weer die klokreel terug. Hierdie klomp barbare het nou die dag die klokreel sommer ingestel, en allemaal het het gedoen, zwart en wit. Maar as jy nou net van een klokreel praat in my tyd, moes boy 6 uur uit die dorp uit wees. Maar sit, hoekom kan ons dit nie doen op ons plaas nie? Weet jy, hoekom kan hulle nie? Want hulle hele plaas is besmet met die goed. Daar is 1 miljoen mense wat nou werk soek, blank is. Hulle kan die room gaan uitsoek, maar hulle is nie bereid om vir room iets beters te betaal nie. Nee, hulle adverteer, hulle soek nou arbeid op hulle plaas nie, R70 'n dag. Permanente job, nie? Dit is nie soos hier by ons nie. Ons is een sorgcentrum, ons probeer oorleef die sorg. Daai mense maak miljoene, maar hulle is nie bereid om hulle grondgebied te reinig nie, en daarom sal die Satan op hulle grondgebied wees, of hulle nou wil of nie. En hoe ver en hoe groot hulle in Jesus glo, en in die Here glo, en wat hulle ook al glo, want daar is soveel wat sê, ek weet wat ek moet glo, en ek sal nie verander nie. Maar intussen vermoor hulle sy familie, hulle brand sy plek af, hy het nie meer 'n job nie, enzovoorts, maar hulle glo nog. Dit is die dwaase wat ons nou van lees. Die Heer het echter wel gesê, wie my bely voor die wêreld, hom sal ek ook bely voor my Vader. Of anders te gesê, wie my waaragtig in sy gees sal opneem, die sal my ook in die volle krag van die waarheid in homself voor die hele gehele wêreld bely. Ek sal hom daarom ook in die volheid van my liefde as Vader erken. Kyk hoe wonderlik gee hy die vers, die natuurlike vers, en direct daarna die geestelike en hemelse betekenis. En dus, hoekom jy nie hierdie volk van hulle 2 God aanbidding sal wegkry, of 3 God nie? Want hulle sê, dit staan daar. Daar staan hy. Hy sal my bely voor die Vader. Da's 2. Nou vraag ek jou met trane in my oë, waar is die Vader anders as in hom? Waar is die Vader anders as in sy oergoddelike, almachtige, ewige, vernietigend nie, maar sy gees sal alles vernietig wat materie is, want het kan nie staan in sy aangesig nie. En daai gees is toegemaak in Yeshua. En dit is daar die gees, waarin ons dan bely, namelijk die troostergees wat vir ons uitgestort is, en daardeur kry ons die krag en die volheid van die Vader in ons, om teen hierdie vyand in die wêreld te staan. Vers 19, as dit echter so gesê is, dan kom daar seker niks anders tot uiting, as enerzijds dit wat deur die woord van die Heer weergegee was, nie wat lei, baie is geroep, maar weinig uitverkies. Of duideliker gesê, baie sal in die hiernamaals weliswaar die ewige lewe verkry, maar slechts baie min sal die groot geluk ten deel val om as kinders in die eindelike vaderhuis opgeneem te word. Dit het ons nou al baie gelering oor gehad, want die verkryging van hierdie genade vra geweld, en hy wat het nie met geweld na hom toe trek nie, sal het ook nie verkry nie. Vir die armes wat het nou nog nie verstaan en dink ek predik, propageer nou geweld, deur dat jy met die vuist te slaan, om die koninkryk te kry, nee, jy moet met geweld, moet jy armes gaan soek, armes trek na jou toe, met geweld moet jy jou verslavings in jouself tot nul kry, tot niet maak, met geweld moet jy die goed neersit,
Dit is die geweld waarmee jy die koninkryk nader trek. En dan sal jy die hoogste vaderhuis eindig, soos wat ons gesien het in die vorige lesings oor Robert Bloom. Anderzijds vers 20 staan daar ook wel: my juk is sag en my las is lig. Hierdie gedeelte kan vir diegene tot troos wees wat die waarheid wel vol oortuiging besit, maar daarnaas ook nog soveel van die wereld het, wat hulle die moed ontneem om die waarheid openlik voor die wereld te bely. Hulle het dan werkelijk in hulle die synde waarheid van die ewige lewe, een sagte juk en een ligte las voorhande. Die weiniges wat al echter die wereld sy uitom verban het, soos meeste van ons alreeds, verkry dan die geest van kracht en sterkte, vrees geen wereld meer nie, bely die ewig lewende waarheid openlik in hulle en trek die huis van die Vader na hulle toe deur die geweld van hulle geloof en hulle liefde vir die Heer. Dit kan julle ook uit die volgende aflei. Stel jou een of ander huisvader voor met besittings op die platteland, wat behalwe sy kinders ook verskeie goeie getrouwe bediendes het. Maar mag daar echter diewe of rovers die huis binnendring, dan sal die bediendes uit vrees en angst versteen. Sy volwassen seuns daarenteen sal met alle kracht en moed die misdadige rovers en diewe gryp en die lewe van hulle vader en moeder moedig en kragtdadig beskerm. Is die bediendes dan sleg omdat hulle versteen het? Nee, dit is hulle bepaald nie. Maar hulle is swak mense wat weinig geestdrif en moed besit, want is nie hulle huis nie, hulle werk nie daar. Maar die kinders het die lewe van hulle vader in hulle, en daarom is dit vir hulle ook bo alles heilig. Maar sou die bediendes vir hulle verstening beloon moet word? Ek dink dat mens geen jurist hoef te wees om in te sien, dat mens in die geval, dis vir die angstvallige verstening, geen loon verdien. Klaar, niks verder te sê oor. Dis waar ek gesê het, as jy nie jou vaderlike skeppers opdrag opneem nie, dan gaan jy dieselfde plek waar die bediende is. Jy gaan geen loon kry. In die woord van die lewe staan toch immers ook: wie baie saai, sal ook baie oes. Wie weinig saai, sal ook weinig oes. Ek is van mening dat uit dit wat tot nou toe gesê is, dit nie so moeilik is om af te lei, dat die mense hulle op hulle weg deur die huidige wêreld skole nie bepaald baie van die ewige lewe hulle eie gemaak het nie, en die buitengewone gekarige uitsaai sal dan ook net so 'n karige oes tot gevolg hê. Daarom laat ek julle dan ook volgens die wil van die Heer die lewendige kinderskole op die son sien, sodat julle daaruit mag aflei hoe mens die skool van die lewe ook op aarde eintlik sou moet hanteer. Ons staan nou in die saal waar ons vervolgens die skepingsgeskiedenis van die mens, sy verdere geskiedenis op aarde en die geestelike toestand daarvan sal leer ken. Nou ja, ek wou hier die hoofstuk oorslaan, want het wys eintlik nie veel vir ons wat daar aangaan nie, maar hier is soveel lewenswaarheid hierin, wat die mens kan dit net nie oorslaan. So ek hoop, dit is iets vir elkeen in, achter maar aan jou oor, van die blaadjie saam en gaan lees het maar 'n paar keer. Baie dankie.